Goeiemôre, dit is Maandag die 12de Januarie. Vanoggend luister ons saam na Psalm 29. 'n Psalm van Dawid. Gee eer aan die Here, gode seuns. Gee eer aan die Here vir sy heerlikheid en krag. Gee eer aan die Here vir die heerlikheid van sy naam. Buig in aanbidding voor die Here in sy glansryke heiligheid. Die stem van die Here is oor die water. Die God van heerlikheid laat dit dreun. Die Here is bo die magtige waters. Die stem van die Here is kragtig. Die stem van die Here is glansryk. Die stem van die Here breek seders. Die Here versplinter die seders van die Libanon. Hy laat hulle bokspring soos 'n kalf, Libanon en Sirion soos jong buffels. Die stem van die Here splyt rotse met vlamme. Die stem van die Here laat die woestyn bewe. Die Here laat die woestyn by Kades bewe. Die stem van die Here laat wildsbokke lam, dit stroop bosse kaal. Sy hele paleis sê heerlikheid. Die Here troon oor die vloed. Ja, die Here troon as koning vir ewig. Die Here gee krag aan sy volk. Die Here seën sy volk met vrede. Die God wat ons aanbid, die God wat vir ons mens geword het, wat ons liefhet, is die Almagtige. Die een wie se stem die wêreld verander. Die een wat ons nie hoef te vrees nie, vir wie ons kan sê Abba, ons Vader. Mag jy hierdie vrede, hierdie heerlikheid, hierdie almag van God beleef. Here, dankie dat ons u kinders kan wees. U is almagtig. U is groot. U is ewig. Ja, Here, ons het nie in mensetaal regtig woorde om te beskryf wie of hoe u is nie. Wat ons wel weet, is dat in u almag, Here, in u groot krag, het u tyd vir mense, is u lief vir ons. En daarvoor sê ons dankie. Here, dankie dat ons ook ons nood voor u kan neerlê. Ons vrese, ons kommer, ons pyn. Here, ons bid dat u asseblief ook vir ons sal wysheid en krag en vrede gee, genesing. Here, mag ons u ken, u voor oë hou en by u vrede vind. In Jesus Christus se naam. Amen.